Veelvoude, jy kan maar begin. Veelvoude. Luister, Nina, word wakker. Okay. Is as jy tel in die getal. So met ander woorde, op die ou end van die dag, dan is dit die getalle wat nou hier veelvoude van 8 is. Is getalle waarin 8 kan indeel. Okay, so die makliker manier om dit te onthou is jy tel net in 8s. Dit is 8 se veelvoude. Okay? So 8, 16, 24, 32 en wat nog? Wat's 8 maal 5? 40, 48 en so kan jy nou vir ewig aangaan. Okay? Dis die veelvoude van 'n getal. Onthou, is as jy in daardie getal tel en jy begin altyd, jou eerste veelvoud is altyd die getal self. Want hy gaan in homself een keer. 8 gaan in 16 in twee keer. 8 gaan in 24 in drie keer. 8 gaan in 32 in vier keer. 8 gaan in 40 in vyf keer, ses keer en so kan jy nou aangaan. So onthou, die veelvoude is al die getalle waarin die getal kan indeel. Okay, skryf gou vir my die veelvoude van 12 neer. Waarmee begin ek? 12. 12. 24, 36, 48. Julle 48, 60 En so kan jy nou aangaan. en so voort. Okay, kom ons stop. Maak dit.